Vader is die koning van die heelal, jy weet. En kom wat wil, ek sal dit nooit vergeet nie. Die wind kan waai, die berge kan val. Hy het gesê hy voorsien en hy sal. Ek's die koning se kind, ja dit maak my 'n prins. My lewe is Christus, self die dood is 'n wins. Vir niks is ek bang nie, dit sê ek jou nou. My Vader is die koning onthou. Goeiedag geliefde. As ons gister gesien het dat Jesus die koning is, en ons moenie enige iets polities of mag, aardse mag, en sulke goed daaraan koppel nie. Maar ons besef dat hy die Here van die heerser en die koning van die konings is, God. Dan moet ons vandag 'n bietjie ons steur aan wat sy woord is. 'n Enkele voorbeeldjie daarvan is uit Matteus 14, waar die storm op die see was en Jesus op die see aangekom het na die skei toe. En Petrus wil op die water loop, maar Petrus sink ook. En almal is verskriklik bang vir hierdie storm. Dan lees ons eenvoudig dat Jesus sê in 14 vers 32, hulle het toe in die skei geklim en die wind het gaan lê. Die manne in die skei het voor Jesus gekniel en gesê, U is waarlik die seun van God. Hierdie is nie net 'n geloofsbelijdenis nie. Hierdie is 'n belijdenis van die mag en die autoriteit van Jesus Christus, want toe hy hierdie storm aanspreek, toe is dit verby. En net daar besef hulle, maar hy is die koning van die konings en die Here van die heersers, hy is God. En sy woord is wet. Sy woord is so wet, dat selfs die natuur na hom luister. En nou leef ons vandag in 'n wêreld wat regtig wetteloos is. Elkeen doen net soos wat hy wil. Elkeen doen net soos wat hy goed dink. As jy iets kan verwoord, as jy dit kan verduidelik, as jy dit kan verantwoord, dan is dit jou waarheid. Dan is dit jou wet. En van die wet van God en die wet van Christus bly daar maar min, want Christus is mos maar 'n koning, 'n ou mitiese figuur. 'n Koning is 'n ou konsep. Maar kan ek vandag vir jou sê, sy woord is nog steeds wet. En net so ietsie uit sy eie mond om hierby aan te sluit, uit Matteus 7, vanaf vers 21. Dis Jesus praat en hy sê, nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal in die koninkryk van die hemel ingaan nie, maar net hy wat die wil doen van my Vader, wat in die hemel is. Baie sal daardie dag vir my sê, Here, Here, ons het dan in U naam, het ons dan nie in U naam gepreek nie, deur U naam bose geeste uitgedryf en deur U naam baie wonders gedoen nie. Dan sal ek openlik vir hulle sê, ek het julle nooit geken nie. Gaan weg van my af, julle wat die wet van God oortree. Hoor jy? Daar kom 'n dag wat God vir jou gaan vra. Maar tot in watter mate was my woord vir jou wet? In die Grieks, in hierdie gedeelte waar hy sê, gaan weg van my af, julle wat die wet oortree, noem hy hulle werkers van wetteloosheid. Hoekom is dit so? Hoekom dink ons in ons dag, dat ons eie wette kan maak teen die wet van God in? Hoekom matig ons dit aan? Om dit so te verbuig, sodat dit ons pas, sodat ons gemakliker daarmee is. Jy sien, ons herken nie meer sy koningskap nie. Ons weet nie meer wat dit is, om onder 'n koning, wie se woord wet is, te lewe nie. Ons wil hom eerder sien as 'n vriend. Want jy sien as 'n vriend na jou toe kom met 'n versoek, dan kan jy daarop ja of nee sê. Dan kan jy met hom onderhandel daaroor en beredeneer daaroor. Kan jy dit selfs verander tot iets wat jou eerder pas? Want ons is mos vriende, ons sal mekaar mos tog verstaan. Ons moet geen illusies hê nie. As ons Jesus as koning aanbid, dan is sy woord vir ons wet. Onthou jy dat hy gesê het in Matteus 28 vers 20, aan my is gegee
alle mag, ook die mag van sy wet. So ons moet mooi dink oor wie ons aanbid wanneer ons sê ons aanbid vir Jesus, die Christus, die koning. Want dit gaan vra dat ons tot 'n nuwe tipe van gehoorsaamheid kom. Nie die gehoorsaamheid wat ons tot dusver gewoond geraak het in ons wêreld nie. Om al die skuiwergate te kan vind. Om slimmer redeneringe te hê oor elke dingetjie wat van ons gevra word. Geliefdes, as hy praat en die natuur luister en die wind gaan lê en die storm word stil. Hoeveel dan te meer, ek en jy as blote mense, wat sê ons dien hierdie koning, mag sy woord weer vir ons wet word. Amen. My Vader is die koning van die heelal, jy weet, en kom wat wil, ek sal dit nooit vergeet nie. Die wind kan waai, die berge kan val, hy het gesê hy voorsien en hy sal. Ek's die koning se kind, man, dit maak my 'n prins. My lewe is Christus, selfs die dood is 'n wins. Vir niks is ek bang nie, dit sê ek jou nou. My pa is die koning, onthou. My pa is die koning, onthou. My pa is die koning, onthou.